Goeiemôre. Baie welkom by dag 34. Ons is op die pad na die kruis en die tema van vandag is die kruisiging van Jesus. Jesus se lewe lei uiteindelik na Golgotha waar hy sy lewe sou gee as 'n skuldoffer ten bate van ons. Die Messias wat Israel en die hele wêreld moes kom red, sterf soos 'n krimineel op 'n brutale en 'n skandelike wyse aan 'n kruis op Golgotha. Hy het geen sonde gedoen nie. Hy het geen wet verbreek nie. Hy het geen opstand veroorsaak nie en was nie skuldig in die benadeling van enige iemand nie. Hy het net goed gedoen. Mense genees, die koninkryk van God verkondig aan die armes en mense wou graag na hom luister. Dit was die godsdienstige leiers wat sy bediening opponeer en sy boodskap verwerp het, omdat hulle sy sukses as 'n bedreiging gesien het. Hulle het valse beskuldigings teen hom opgemaak en sy arrestasie, verhoor en teregstelling beplan. Alhoewel die kruisiging sentraal staan in ons geloof, bestaan daar min besonderhede in die Bybel oor hoe Jesus presies gekruisig is, behalwe dat spykers deur sy hande gekap was. Een van die redes is waarskynlik omdat mense die kruisiging so brutaal en gruisam beskou het, dat kruisgebeure nie in detail beskryf is nie. Die kruisdood was die pynlikste, skandelikste en allerverskriklikste vorm van doodstraf in die antieke tye. Voordat die persoon vasgenaal was aan die kruis, word 'n mengsel van asyn, mirre en gal aan die persoon gegee om te dien as 'n pynstiller vir die pynlike en uitgerekte dood. Die kruisiging word 'n kragtige boodskap deur die eeue wat nie deur Christene weggesteek word nie, maar omhels word as die eerste deel van twee waarhede van wat fundamenteel is van Christen wees. Dat Jesus Christus gesterf het vir ons sondes en ook op die derde dag opgestaan het. Die feit dat Jesus aan 'n kruis gesterf het, is 'n historiese feit wat deur baie min mense betwyfel word. Waaroor mense verskil is die ware betekenis van die kruis. Paulus maak die stelling dat die boodskap van die kruis dwaasheid vir die wat verlore gaan is, maar vir Christene die krag van God is. Die opskrif was bokant Jesus op die kruis aangebring, die koning van die Jode. Hiermee was 'n gebruik om enige iemand na die kruis wat na die kruis kyk te waarsku oor wat gebeur met 'n persoon wat aanspraak maak dat hy 'n koning is en moes dien as 'n afskrikmiddel vir die soort opstand teen die Romeinse ryk. Christene het tradisioneel Jode oor die eeue verantwoordelik gehou vir die kruisiging van Jesus. Die Jode het gevoel dit was onbillik en het weer die Romeine beskuldig. Sommige hou die duiwel weer verantwoordelik vir die kruisiging van Jesus. Die feit is dat Satan en sy demone van die begin af geweet het wie Jesus was. Alhoewel die duiwel, die Jode en die Romeine instrumenteel was in die kruisiging, het God self die kruisiging toegelaat as deel van sy verlossingsplan weens die sonde en oortredinge van die wêreld. God kon mos die kruisiging stopgesit het, Jesus van die kruis afgehaal het. 'n Groot vraag deur die eeue is, maar hoekom het God nie Jesus van die kruis afgehaal nie? Die antwoord is eenvoudig. God het die geleentheid en selfs die motief van die duiwel, Jode en Romeine gebruik om sy verlossingsplan wat die kruis insluit in werking te stel. Dit het uiteindelik gebeur toe Jesus gesê het dit is volbring en daarna gesterf het. Dit is hierdie kruisdood wat lig is, wat die mense van sy sonde verlos. Jy kan vandag na die kruis draai met jou sonde en met jou skuldgevoelens en die lig van die kruis wat die krag van God is toelaat om jou te verlig en te verlos. Kom ons bid saam. Here, ons wil na U toe draai. Ons wil eintlik U uitnodiging aanvaar. Here, en ons wil aan U vashou. Ons dink aan hierdie ongelooflike moeilike pad wat U geloop het, Christus, vir ons, sodat ons hierdie lig kan sien. Ons wil U daarvoor kom dankie sê. Ons wil U daarvoor eer, Here, en ons wil dit vasmaak in ons harte vandag. Amen.